Nou, die Adventiste staan alleen op hierdie Sabbatskwessie. Jy weet, gister het iemand vir my gevra, en dit is interessant dat daai persoon vra spesifiek oor die Jode. Hoe gaan dit dan kom as die pausdom dan die Sondag gaan insit? Wat van die Jode? Hulle gaan mos groot opskop teen die Sabbatwet, die Sondagwet. Hulle wil Sabbat hou. Voorheen kon ek gesê het, maar vandag klik ek net 'n knoppie en nou kan ons geskiedenis lees. Hierdie is 2007, 14de Mei, hoor. A bill making the Sunday the national day off has been submitted to the Knesset. Die Knesset is die parlement in Israel. Daar sien jy bo Israel Hasbara Komitee. Hierdie is die parlement in Israel. Daar's 'n bill, 'n dokument wat vra vir Sondag as die nasionale dag af wat by die Knesset ingedien is. Luister wat sê hulle. Sabbath Sunday bill shows support. Hierdie dokument wat deur Orlev geskryf is, would change the official approach to Sabbath as the country's day of rest. Hulle is besig om dit te probeer verander dat die hele Israel na Sondag oorgaan. Maar hulle sal mos groot moeilikheid hê as hulle dit doen, nê? Nee. Of nie? Kom ons kyk. Arutz Sheva, dit is nou die nuus in Israel. MK Zevulun Orlev has announced the findings of a poll showing 56% support. Die eerste keer wat hulle vra, wie stem saam met ons? In Israel, onmiddellik sê hulle 56% wil ontslaa raak van die Sabbat, want dit is 'n las, dit is 'n probleem vir besigheid om op 'n Vrydag te moet afwees terwyl die res van die wêreld werk. 56% van Israel sê raak ontslaaf van dit. En dit eindig nie daar nie, want van daardie wat hulle self nog tradisioneel of minder belangrik van minimally observant het tot 64% gesê hulle ondersteun die nuwe wet. 64% van Israel sê asseblief, raak net ontslaaf van die vervlakste dag. Dit is so las vir ons. Hoe naby is ons? Ons is op die nippertjie. Want die hele wêreld het verwonderd agter die dier aangegaan en hulle die draak aanbid wat die mag gegee het.